mis beduie en die doen ek ook sleg. Ek doen het slechter as wat ek praat, jy weet maar. Nou daar by ons die breinmanne, het is sport. Ja. Hulle noem om handspeel. Jy weet, dit grijs nou een skerm. Jy ken hom ons, Johan. Jy, net met die vingers op punte, dit, al wat ek en jy nou doen, ons speel, en as ek aan jou kop raak, dan maak ek so, dat ek ga wen. Dan is ek ook nou so, maar ek moet nou keer, jy moet nou keer, dan maak ek so, dan keer jy hier, en kap ek jou hier, dan keer jy hier, blijdie goed, man, hulle doen om nou so'n manier, dit is nou so. Is daar nou een van die klongens, maar hy was op die verkeerde paaie, man. En toe die dominee omraak geloop, dat wat is die Isaac Siekboy aan? Je weet in die Makwaland, kort ons maar af vinnig, oor laat ons so starig praat, ja. Jy sê nie Bobby Jan nie, jy sê Boyan. Dis nou Isaac Siekboy aan. Nou die dominee om hervorm, hy is nou ook een gerekende man in die kerk, jy weet, elke sondag en hy het van sy lelike wee afgesien, en die dominee was bitter trots op hom. Maar een saterdag, soos die duivel nou altyd maar om een mens is, toe verval hy nou weer in sy ellende, en hy raak aan het drink, en hy raak aan het drink, en hy drink en hier lee later ten die sypaadje man, toe sy nou uit, soos hulle nou daar sê, hy typ nou. En die dominee kom voorbij en hy sê, maar dis dan nou Andries, Siekboyan wat hier lee, dis dan nou my gerekende man in die kerk. En hy skop hom so, hy sê, Andries, hoe werk jou bezigheid nou, jy dan nou so mooi gehersteld. En nou, jy dan nou mooi so, maar Andries leen hem net, Andries kyk om en sê. Hy skop hem weer, hy sien toe, sy mooi praat, help niks, hy sê, Andries, as die liewe vader jou nou van die hand kom haal, vanmiddag kom haal, wat dan? Andries lig hem so op, en hy sê, dis daarom jy net vir kom vat nie.